God as die een wat genade gee. Weet van ons Here Jesus Christus. Die uitspraak wat ons so maklik sê, maar wat so moeilik is om soms toe te pas. Want ons weet in ons land, hier waar ons leef, is daar groot nood. En seker elkeen van ons wat hier word daardeur geraak. Elkeen van ons ken iemand sonder inkomste. Iemand wat nie werk het nie. Of iemand wie se inkomste nie voldoende is om van te leef nie. Mense wat van genade afhanklik is. Maar dan is daar ook geestelike nood. Jy wil God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid ervaar. Maar as jy dit nie sien nie, as jy dit nie voel nie, dan voel jy so maklik asof God jou verlaat het, nie teenwoordig is nie. As jy weet waar jou kos vandaan gaan kom nie, as jy nie weet of jy nog môre werk gaan hê nie, dan is jy maar soos 'n wildskok in 'n barre woestyn wat smag na waterstrome. So asof jy dors na die lewende God en asof jy die hele tyd ontwyk. Die geestelike nood dwing jou om te reageer op 'n wêreld wat met jou spot en sê, waar is jou God nou? Waar is hy wat jou so in sy woord beloof dat hy jou sal versorg? En dan moet jy reageer. Jou keuse is om gelowig te reageer en uit te roep. Maar waarom is ek so in vertwyfeling en waarom kerm ek so? Vertrou op God. Ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing. Hy is my helper en my God. Maar jou keuse is ook om anders te reageer. Om ongelowig daarop te antwoord. En te leef asof God nie leef nie. Jou tekort aan jou is uit te gaan en vir jouself te leef. En selfs iemand anders te verlaaste stukkie brood uit sy mond neem. Ja, jy kan. Wat bespotting maak van God se liefdesgebod. Maar daarop neerkom dat jy iets van jouself moet gee uit liefde vir ander. Psalm 42 is 'n klaaglied van 'n gelowige mens wat in nood verkeer. Ons weet nie presies wat die omstandighede is nie, maar heel waarskynlik is dit iemand wat honger is. Iemand wat nie weet hoe hy môre vir sy gesin kos op die tafel gaan sit nie. Iemand met gebrek aan brood. Iets wat hom ook, soos enige ander mens, maar ook in geestelike nood sal dompel. Hy verstaan nie waarom God ingryp nie. Hy is honger, maar God wil dit nie sy honger en sy dors nie les nie. Dan is daar die vraag, waar is die God? Waar is die God op wie hy so roem? Waarom help hy hom? Antwoord jy op die vraag wanneer jy afgeneem is. Wat sê jy as het vir jou begin voel asof daar die ou wat met jou geloof en met jou Here spot reg is? Die psalmdigter kyk terug aan die verlede en hy herinner hom aan die skares mense wat saam met hom na God se huis gegaan het. Hy herinner hom aan die lofliede en die blydskap van 'n geloofskare. Van mense wat sing, God is groot, hy is goed, ons moet op hom vertrou. En teenoor die spot van die wêreld, klem hy hom vas aan die feesvreugde wat hy in gemeenskap met God en met sy volk ervaar het. Ja, hy gaan
terug na God. En terug na hulle wat God ken en hom dien. En dit laat hom uitroep. Ek moet nie so twyfel en kern nie. Ek moet op God vertrou. Ek moet eerder sy lof besing, want hy help my. Hy is my God. Maar hierdie belydenis bevry my uit sy omstandighede. Hy het nog steeds daardie gebrek in sy lewe. Dit voel asof die ligstraal van die verlede wat deurgekom het, uitgedoof gaan word. Want hy het in 'n posisie gekom waar hy ver gekom het van God en van die geloofskare. En die vertwyfeling is weer daar. God voel maar net hier van hom ver. Die water wat raas en ruis is vir hom 'n simbool van dood en verwoesting, van hopeloosheid. En die golwe slaan oor hom. Dit wil hom oorweldig. En die ergste is vir hom dat God dit toelaat. Dan gaan hy so ver om God aan te kla. My rots, sê hy, waarom het u my verlaat, Here? U wat my beskut, u wat my standvastigheid gee, waar is u dan? Het u my vergeet? Gee nie meer om vir my nie? Is ek nou oorgelaat om in ellende? U maak my weerloos in die hande van hulle wat u nie ken nie. Van hulle wat sê, waar is jou God? Here, sê hy, het word een dolksteek in my hart. Maar dan besef hy, dit kan nie die laaste woord wees nie. Hy moet terug na God. Op God moet hy vertrou. God sal hom help. Ja, daar waar die Here aanbid, daar waar mense saam met hom die Here aanbid, daar sal hulp vir hom kom. Met hierdie geloof leer hy verder. Hy leer om te kyk verder as sy omstandighede. En hy styg uit bo sy uitsigloosheid en sy moedeloosheid. Hy kry 'n toekomsvisie. En so lei twyfel en verwarring tot 'n dieper bevestiging van sy geloof. Ja, as hy hierdie worsteling deurgemaak het, dan bring sy nood verdieping. En hy besef sy afhanklikheid van God. En so bevestig die woord vandag, wat gemeenskap met God hier en nou plaasvind. Gemeenskap van God met God vind plaas tussen mense van vlees en bloed, wat ly, wat alleen is, wat in die steek geraak word, wat eensaam is, wat siek en verslae is.